Goeiemôre. Vandaag gaan ons sosiale wetenskappe doen vir graad 7a, termijn 2, geografie, eenheid 1, die structuur van die aarde. Ons gaan hersiening doen, ons is mos klaar nou met termijn 2 se werk, so ons gaan nou begin met hersiening. Ek is Rosie Miller en ek is by VTI School in Vanderbijl Park. Eenheid 1, die structuur van die aarde. Ons moet onthou, die aarde bestaan uit drie dele. Dis die kern, die mantel en die kors. Ons het al klaar al hierdie werk gedoen, so gaan nie alles weer oor gaan nie. Alles is op hierdie video, julle kan het daar sien. Maar die belangrijkste gedeelte van hierdie is dat, ons moet onthou, die aarde bestaan uit die kern, die mantel en die kors. Die kors is dun. Die mantel is die laag onder die kors en is gemaakt van gesmelte rots, wat magna genoem word. En dis 'n viskose stof. So onthou, die mantel is onder die kors, daar is gesmelte rots binnenin, wat magna genoem word, en dis viskose stof. So maak 'n prentjie in jou kop, om te onthou, die kors is mos buite, dan binnen is die mantel en die gesmelte rots. Die boonste deel van die mantelrots is harder, maar laar af word het sag en het begin smel. Die buitenste kern is die laag onder die mantel en is gemaakt van vloeibare yster en nikkel. Die binnenkern is in die middel en bestaan uit solide yster en nikkel wat deur druk veroorsaak word. Hierso is 'n prent waar dit julle wys. Binnenin die wit gedeelte is die binnenkern. Dan het jy die geel gedeelte, dit is die buitekern. Volgende laag is die mantel en dan die kors. So onthou die prent, binnenkern, dan die laag daarna is die buitekern, wat gevolg word by die mantel en dan die kors. Probeer om die prent te teken en dit self te voltooi, net om vir jou idee te gee, hoe is die struktuur van die aarde. Dele van die kors. Die dunste dele van die kors is onder die oseaankors. Die dikste dele is kontinentale kors, genoem en word in hoë bergreekse gevind. Die druk onder die aarde laat verskillende soorte rots vorm. So dit laat ons sê dat as daar drukking is, dan vorm dit rotse. En dit is nou onder die dele, die dunste deel en die dikste dele van die kors. Hoe die kors beweeg? Plaat tektonieke en plaat bewegings. Die aardkors bestaan uit plate. Soos die hitte styg en daal, ontstaan konveksie strome in die magma waar die plate laat beweeg. So as daar beweging begin kom, dan het ons die konveksie strome, omdat die plate begin beweeg. So altyd as 'n mens leer, probeer om 'n prent te maak, kryf jou papiertjie, teken goed in, maak vir jou afkortings en kaarte, laat jy kan leer. Al hierdie rooi gedeeltes is wat belangrik is om te onthou. Maak vir jou sinnetjies, laat jy kan onthou as daar vraag is, dat jy dit kan beantwoord met dit wat jy neerskryf op 'n papier of as jy dit leer. Nou gaan ons die begrywings van die plate hê. Divergeer. Dit beteken dat die plate weg van mekaar beweeg. So divergeer beteken, die plate beweeg weg van mekaar. Konvergeer, die plate beweeg na mekaar. Transformerende is wanneer die plate verby mekaar beweeg. So die plate hak aan mekaar en as daar genoeg druk is, breek die rotse en veroorsaak dit aardbewings. So, onthou, maak 'n prentjie weer. As die plate aan mekaar beweeg, dis divergeer. Konvergeer, hulle beweeg na mekaar toe so. Maak 'n tekening vir jou met pijltjies. Dan skryf jy, as hulle weg beweeg, dit is divergeer. As hulle na mekaar toe beweeg, konvergeer. Transformerende is wanneer die plate verby mekaar beweeg. So jy kan vir jouself net met pijltjies een mooi prentjie teken en die naam maar opskryf om dit te onthou en jy sal dit nie vergeet nie.
Die beweging van die plate in die aard word tektoniek genoem. So onthou nou, wanneer die plate beweeg, dit is tektoniek. Aardbevings en vulkane is resulte vir plaat tektoniek. Die lijn waar die twee plate by mekaar kom, word die plaatgrens genoem. So as die plate by mekaar kom, dit is een plaatgrens. Denk van een grens wat een land het om dit te skei, so hierdie plate as hulle by mekaar kom, dit maak een grens tussen die twee. Die beweging van die Nazca plaat langs die weskus van Suid-Amerika is die oorsaak van aardbewings. So die Nazca plaat is die oorsaak van aardbewings in Suid-Amerika. So maak vir jou eie sinnetjies met die name wat jy kan onthou en memoriseer alles. Hierso het ek aktiwiteit 2.1. Ek wil hê julle moet hierdie struktuur van die aarde vir my benoem. En onthou, hy is op hierdie video, so jy kan teruggaan en gaan kyk. Leer dit en kyk of jy dit self kan voltooi. Dan het ons nog 'n vraag hierso. Vul die ontbrekende woorde in vir die volgende sinne. As jy teruggaan, dan gaan jy die antwoord daar kry. Die aarde is 'n bol met 'n deursnee van, dan moet jy dit daar inskryf. Die wat is die laag onder die kors? Die gesmelte rots word wat genoem, wat 'n watse tipe stof is. Die wat kern is die laag onder die mantel en die watte kern is in die middel. So al hierdie vrae is goed wat jy moet weet en probeer leer en dit is alles. Die antwoorde is allemaal hier op die video vir julle as julle wil gaan kyk en dan kryf julle 'n stukkie papier, skryf dit goed neer en dan kan julle self ook self merk om te kyk hoe het julle gedoen. Dan kan jy dit oor en oor leer totdat julle dit kan onthou. Okay, aktiwiteit 2.2. Skryf die nommer en die korrekte letter van die regte antwoorde neer. So, jy moet nou die regte antwoord by A, B, C, D, E, F, G by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pas. So, een van die antwoord is reg vir die op die linker kolom. Die laag onder die kors, dan moet jy antwoord kies. Die dunste kors, twee plate beweeg saam, twee plate skuif uit mekaar. Twee plate beweeg verby mekaar, beweging van plate. Die plaat aan die weskus van Suid-Amerika, wat noem jy dit? So, jy moet nou jou regte antwoorde kies en jy gaan sien, jy sal dit op, wees soos ek vir jou gesê het, alles is hier op, jylle kan gaan soek, skryf het op papierkie neer, en jylle kan jylle selfs toets, en dit is antwoorde, of vraag wat gevra kan word, op een vraagstel. Hier soos ons links, op YouTube, Facebook, die school webtuiste, telefoonnommers, wat jylle kan kontak, by die kantoor, ons e-posadres, en onthou, die D6 Communicator is ook daar. Julle kan enige inligting wat julle benodig, is julle welkom op die volgende links of nommers te gaan. Geniet julle dag en wees veilig.